dis wat ek vanmôre het, dis al wat ek het vanmôre. Boomalwe dat die Here vir ons goed is. Amen. God is good. So kom ons gaan saam staan. Asseblief staan gou saam en groet dit 'n buurman. Groet dit iemand by jou, agter jou, voor jou. Groet asseblief. Sê net vir iemand goeiemôre. Halleluja. Dis vanmôre nog lekker om in die huis van die Here te wees. Amen. Kom aan, dis lekker om in die huis van die Here te wees. Dis nog 'n voorreg om in die huis van die Here te wees. Daar's 'n min amens. Dis nog 'n voorreg om in die huis van die Here te kan wees. Privilege, groot voorreg. En ons dank die Here daarvoor. Amen. Amen. Ek wil net gou vra Terrence, kan ek jou vra Tersha? Kan jy net probeer my iPad vat? Net, ek dink sy behoort die Wi-Fi password te kry, dan kan ons hom dalk reg kry. As jy net vir haar sal vra, ek het self idee wat die password sê. Ek behoort ons om te kan kry. Please brother, dankie Terrence vir jou hulp. Waardeer jou. Amen. Kom ons gaan saam bid vanmôre. Kom en daar's dalk mense wat siek is vanmôre om jou agter jou. Ek dank die Here vir laas week Sondag se diens. Amen. So ek wil vra kom ons gaan saam bid. Sit jou hand so by jou buurman se skouer en iewers sit vir iemand en jy gaan vir iemand bid vanmôre. Sit jou hand op iemand som terwyl ons gaan bid vir mekaar. Dankie. Halleluja. Oom Louis, sal Louis vir ons bid. Dankie oom Louis. Amen, amen, amen. Kom ons maak hier dan. Vanmôre is, ek weet nie of jy die nuus gesien het vanmôre nie, maar hulle het gister met 'n rally Donald Trump probeer doodmaak assassinate. En dinge is die mekaar in Amerika, dinge is die mekaar in die wêreld. So hierdie lied wat ons môre sing, wat sê ons koning kom. Amen. Amen. Mag dit jou dink ons moenie bekommerd wees nie. Ons koning kom. Halleluja. Wees dankbaar daarvoor. Amen. Wees dankbaar, Maranatha, Jesus kom. Amen.
begin en die einde, een wat is, wat was en wat kom. My hart vol sin, alle eer wil hy bring. Hy is die weg en die waarheid, dat is die man soos hy. Lig jou aan en op oor, sing halleluja, geen keer aan oor, halleluja, ons koning kom, loop sy heilige naam. Lig jou aan en op oor, sing halleluja, vertrouw op oor, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Die volk het kom.
Oh,
We are
Oh,
Amen. Kom, ek kan ons dit vir 'n oomblik dop hier is. As jy dankbaar is, jy is gered, kom ons dank die Here. Kom ons dank hom. Blessed be the rock of my salvation. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the rock of my salvation. Kom aan kerk, dank hom, daar wie is. Kom ons dank hom vir so'n oomblik. Dank hom vanmôre dat jou naam is opgeskryf in die boek van lewe. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Groot is die Here. Done great and he has done great things, he has done great things, bless his holy name. For he has done great things, and he has done great things, for he has done great things, bless his holy name. He has done great things. As die Here vir jou baie dinge gedoen het, al gedoen het, en as jy glo die Here gaan nog baie vir jou doen, gee die Here asseblief verlof. Amen. Dank die Here. Amen. Loof sy die naam van die Here. Jy kan die sitplek neem. Troer, so daar's oorwinning vir ons. Daar's baie oorwinning vir ons. Amen. Ek is so dankbaar, ek hoef nie te veg vir oorwinning nie. Ek staan reeds in oorwinning. Ek hoef nie meer te fight vir oorwinning nie. Want die Here het klaar vir my dit gegee. Amen. Wie is dankbaar vir die oorwinning aan die kruis? Loof die naam van die Here. Nou vanmôre gaan ons bietjie wyd gaan. Ons gaan baie lees vanmôre. Is jy okay daarmee? Ek hoop jy is okay daarmee. Ons gaan paar reetjes lees vanmôre. Dankie Terrence, jy is in die achtergrond vir ons help, ek sal waardeer. Ons gaan begin vanmôre. Ek wil aansluit by woensdag aand. Kan ek dit sê, ek dank die Here vir die wat kom bid op 'n woensdag aand. Die wat woensdag aand hier was, sou saam my stem, was 'n geseënde tyd gewees. En die Here, amen, ek verstaan, is jy altyd moontlik om in die middel van die week te kan by die bid hier uitkom, jy, I get it, ek verstaan het, maar die wat kan, ek wil toch by jou bemoeienis maak, kom bid saam. Ons is by die 40 woensdag aan, wat by mekaar kom bid. Ek glo daar is verandering wanneer ons bid, amen? So ek is dankbaar vir dit, vir dat jy saam met ons kom bid. Ons gaan vanmôre, en ek wil aansluit by woensdag aan, by die afgelope tyd, in my hart, in my lewe glo ek, voel ek die binneskant, something's happening, en ek glo daar is meer vir ons as gemeente, daar is meer vir Quintus, wie hy selle gevoel, there is more to life, daar is meer as net dit wat ek heiliglik doen, elke dag doen, daar is meer, amen, wie voel saam met my, daar is meer, kom aan, daar is meer as net in die oggend op te staan, en die dag aan te pak,
Dat's meer as net jou rekeninge te betaal aan die einde van die maand. There's more to life. Dat's meer. Amen. Dis hoe ek voel die afgelope tyd en ek wil vanmôre met u dit deel. En ek wil vra dat ons gaan na die boek van Samuel toe gaan, 1 Samuel 9. 1 Samuel 9 en 1 Samuel 10. Gaan ons saam lees. 1 Samuel 9 en 1 Samuel 10. Gaan ons vanmôre saam lees. En ons gaan al twee hoofstukke lees vanmôre. So is jy okay daarmee? Ons gaan 'n bietjie wyd lees. Terwyl ek op die sabbatical was, het ek baie tyd spandeer in Samuel en Konings en weer die lewe van ou Dawid gelees sy daar. Kan ek opsit? Jy, kom ons kyk. Kom ons kyk of hy gaan byt vanmôre terwyl hy daar aangaan en terwyl hy search vanmôre, ek gaan sommer my Bybel uit lees terwyl hy aangaan vanmôre. 1 Samuel 9. Lees al twee hoofstukke saam. Hier gaan ons 1 Samuel 9 vers 1 terwyl hy so lank search hierso. Hy sê daar so en daar was 'n man van Benjamin met die naam van Kis, die seun van Abiel, die seun van Seror, die seun van Begorat, die seun van Afiag, 'n Benjaminiet. Hy sê daar so hy was 'n vermoeiende man. Dat die betekenis van 'n vermoeiende man is hy was a mighty man of power of a powerful man. Hy was a man of valor. Hy was bekend gewees. En hy het 'n seun gehad met die naam van Saul. 'N jong man en mooi gebou. Ja, daar was onder die kinders van Israel geen een mooier as hy nie. Can you imagine hoe mooi was hierdie ou gewees? Close to Pastor Koen. Ek dink as jy Saul se naam opsit in die woordeboek sal daar 'n fotootjie van my opkom. Hy is dan sal hy close to Pastor Koen is. Hy was net bietjie langer as ek, want die Bybel sê hy was bietjie langer. Amen. Dankie my vrou het geamen. Okay, so hy het 'n man seun gehad, 'n jong man, mooi gebou. Daar was onder die kinders van Israel geen een mooier as hy nie. Van sy skouers af boontoe was hy hoër as die hele volk. Ek klap weer Engels. He was a handsome young man. En toe die eerste linne van Kis, die vader van Saul, weggeraak het, sê Kis aan sy seun Saul, neem tog een van die dienaars met jou saam en maak jou klaar, gaan soek die esels. En hy het toe die gebergte van Ephraim deurgegaan in die land Salissa deurgegaan, maar hulle nie gekry nie. En hulle het die land Salem deurgegaan, maar daar was niks nie. En hy het die land Benjamin deurgegaan, maar hulle het niks gekry nie. Hy was bekommerd oor daai klomp donkies. Vers 5, toe hulle die land van Sif kom, sê Saul aan die dienaar wat by hom was, kom, laat ons teruggaan. Anders sien my vader van die esels af en wonder oor ons en word oor ons besorg. En hy antwoord hom, maar kyk in hierdie stad is 'n man van God en die man is geëerd. Alles wat hy spreek kom sekerlik uit. Laat ons nou daarin gaan, miskien kan hy ons inlig oor die tog wat ons onderneem het. Toe vra Saul vir sy dienaar, sê nou ons gaan, wat sal ons die man aanbied? Want die brood in ons sakke is op en 'n geskenk is hier nie om die man van God aan te bied nie. Wat het ons? Die dienaar het aan Saul weer geantwoord en gesê, kyk, ek het nog 'n kwart sikkel silwer by my. Dit sal ek aan die man van God gee, dat hy ons kan inlig oor die tog. Vroeger die mense in Israel so gesê, as hulle gaan om God te raadpleeg, kom laat ons na die siener gaan. Want die profeet van teenswoordig het hulle vroeger 'n siener genoem. En Saul sê aan die dienaar, jou woord is goed, kom laat ons gaan. Daarop gaan hulle na die stad waar die man van God was. Terwyl hulle die opdraand na die stad opgaan, kom hulle meisies wat uitgaan om water te put en vra vir hulle, is die sienerie? En die antwoord hulle en sê, daar is hy voor jou. Maak nou gou, want vandag het hy in die stad gekom omdat die volk vandag 'n offer op die hoogte het. As julle die stad ingaan, sal julle hom net aantref voordat hy opgaan na die hoogte om te eet. Want die volk eet nie voordat hy kom nie, want hy seën die offer.
Daarna jy die genooides, gaan dan nou af, want jy sal hom nou juist aantref. En hulle het opgegaan naar die stad, toe hulle op die punt was om binnen in die stad te gaan, kom Samuel meteens uit hulle tegemoet, om op te gaan naar die hoogte. Want die Here het het een dag voor die komst van Saul aan Samuel geopenbaar en gesê, voordat hy nog daar was, voordat daar nog sprake was van Saul, het die Here vir hom een plan gemaakt. Een plan gehad vir Saul se lewe. Onthou, by die stadium van die wet was daar nog nooit 'n koning gewees oor Israel nie. Nog nooit. Saul was die eerste koning. As jy na die hele geskiedenis na deur gaan kyk, daar was nie 'n koning gewees nie. En die volk het aangehou aangedring, hulle wil 'n koning hê. En toe sê God, alright, as ek nie vir julle goed genoeg is nie, gaan ek vir julle koning aanstel. En toe het hy gesê, morgen sulke tyd sal ek een man uit die land Benjamin na jou stuur, wat jy moet salf as een vors oor my volk Israel. En hy sal my volk verlos uit die hand van die Filistyne. Want ek het my volk aangesien, omdat sy geroep na my gekom het. Toe Samuel vir Saul sien, het die Here hom geantwoord, hier is die man van wie ek jou vertel het, of gesê het. Hy sal oor my volk heers. En Saul het nader gekom na Samuel, binnen die poort en gevra, wys my toch waar die huis van die siener is. Daarop het Samuel Saul geantwoord en gesê, ek is die siener. Gaan voor my uit op na die hoogte, dan gaan julle vandag saam met my eet en ek sal jou morgen vroeg laat gaan. En alles wat in jou hart is, sal ek jou te kenne gee. En wat die esels betref, die donkies betref, wat jy vandag al 3 dae gelede vermis het, want hulle is gevind. Maar aan wie behoort al wat begeerlik is in Israel? Is het nie aan jou en jou hele familie nie? En Saul antwoord en sê, is ek Benjamin niet, uit een van die kleinste van die stamme van Israel, en my geslacht is die geringste, uit al die geslachte van die stam wat Benjamin is, waarom spreek jy dan so met my? Verder het Samuel Saul en sy dienaar geneem, en hulle in die kamer gebring, en hulle een plek gegee aan die hoof van die genooides. Waarom? Aan die hoof van die genooides, wat omtrent 30 man was. En Samuel het aan die kok gesê, gee die stuk wat ek aan jou gegee het, waarvan ek vir jou gesê het, sit het by jou weg. Die kok dra toe die bout op met wat daarin was, en sit voor Saul neer. En Samuel sê, kyk, wat oorgebleid is voor jou gesit, eet, want in 'n bestemde tyd is het vir jou bewaar, toe ek gesê het, ek nooi die volk, so het Saul dan die dag saam met Samuel geëet. Daarop het hulle van die hoogte afgegaan, die stad in, en hulle het saam met Saul gesprek op die dak, en hulle het vroeg opgestaan. Toe die rooi dag uitkom, het Samuel Saul op die dak geroep en gesê, staan op, dat ek jou kan wegbring. En Saul het opgestaan, en hulle twee, hy en Samuel het na buiten gegaan. Terwyl hulle by die einde van die stad afdol, sê Samuel vir Saul, beveel die dienaar dat hy voor ons uit verder gaan. En hy het verder gegaan. Maar hoor dat sê Samuel vir Saul, maar jy staan eers stil, dat ek jou die woord van God kan laat hoor. Hoofstuk 10, ons gaan amper dan. Sien, as jy okay, sien, die breekvat, waterbreek is, allemaal okay. En Samuel het die kruik met die olie geneem en het op sy hoof uitgegiet en hom gesoen en gesê, Here jou nie gesalf as vors oor sy erfdeel nie. As jy vandag van my af weggaan, sal jy by die graf van Rachel op die grens van Benjamin en die selsag die 2 manne aantref, wat vir jou sal sê, die esels wat jy gaan soek het is gevind. En kyk, jy, jou vader die saak van die esels laat vaar en is besorg oor julle en vra, wat kan ek vir my seun doen? Gaan dan vandaar verder en kom by die terpentijnboom van Tabor en daar sal 3 manne jou daar kry wat na God, na Bethel opgaan. Een dra 3 bokkies, een dra 3 broodjies, een dra 1 sak wyn. En hulle sal jou na die welstand vra en hulle sal jou 2 brode gee. Dit moet jy dan uit hulle hand aanneem. Daarna sal jy kom by Gibea van God waar die wagposte van die Filistyne is en net soos jy daar die stad inkom sal jy 'n groep profete ontmoet wat van die hoogte afkom en voor hulle uit harpe en tamboerijne en fluite en siters terwyl hulle self profeteer. Vers 6, powerful, en die gees van die Here sal oor jou vaardig word sodat jy saam met hulle sal profeteer en in 'n ander mens verander word. En as hierdie tekens vir jou uitkom, doen dan
wat jou hand vind om te doen, want God is met jou, en jy moet voor my uit na die Gilgal afgaan, en kyk, ek sal na jou afkom, en om brandoffers te offer, om dankoffers te slag, 7 dae lang, moet jy wag, totdat ek by jou kom, en jou bekend maak wat jy moet doen, en net toe hy sy skouers draai om na Samuel weg te gaan, het God sy hart verander, en al hierdie tekens het op die dag uitgekom. Nadat hulle daar by Gebeag kom het, ontmoet hulle meteen 'n groep profete, en die gees van God het oor hom vaardig geword, sodat hy onder hulle geprofeteer het, en toe elkeen, hoor mooi, toe elkeen wat van hom gister en eergister af geken het, sien, dat hy saam met die profete profeteer, het mense die een na die ander gesê, wat het toch gebeur met die seun van Kis? Is Saul ook onder die profete? En jy kan nou verder aan hele gedeelte gaan lees, wat gebeur het. Kom, ons gaan gauw vers 19 doen. Maar jylle verwerp vandag jylle God, wat jylle uit die onder, God wat jylle uit al jylle heile en noorde verlos het, en sê, nee, maar jy moet een koning oor ons aanstel, stel jylle dan nou op voor die aangesig van die Here, volgens jylle stamme, volgens jylle geslagte. Toe Samuel dan al die stamme van Israel laat nader kom het, is die stam van Benjamin uitgewys. En toe hy die stam van Benjamin volgens sy geslagte laat nader kom het, is die geslag van Matri aangewys. Verder is Saul die seun van Kis aangewys, en hy het hom gesoek, want hy wil hom aanstel as koning, hy soek hom, waar is Saul? Maar hy was nie te vinde nie. Gone, kry nie vir Saul nie. En hy het die Here verder geraadpleeg, het nog iemand hierin gekom, en die Here sê, kyk, hy het tussen die pakgoed weggekruip. Daarop het hulle geloop, en om daar vandaan gebring, en toe hy tussen die mense gaan staan, was hy sy skouers van boon te hoor as die hele volk. En van daarof het hulle hom as koning, wil hy nie. Wil hy, wou hy nie, het hy, het hom aangestel as koning oor die volk. En hier is my hart vanmorgen, 'n hele verhaal rondom Saul. En ek wil weer eens vanmorgen sê dat, van ek onthou, toe ek as jong man, die Here ontmoet het, ek was nie altyd 'n pastoor nie. Dankie, nou loof die Here, thanks. Dit werk om my IT in die kerk te, kan ons vir Terrens dankie sê? Dankie Terrens. Dankie Terrens, ek waardeer het. Here we go, nou kan ons verder gaan. Oh man, ek is excited. Hier gaan ons. Here we go. Okay. Ek sou vanmorgen maar die jip uit kon kry, want die Here het al met my hart gepraat, so ek sou, die preek is al in my hart gewees, ek het hierdie nodig gehad vanmorgen nie. Amen. Ek sou old school gegaan het vanmorgen. Amen, old school. Dis ook belangrik. Weet, waar is die pastoor wat al old school was? Ek het my vrou gesê, luister hier so in die begin van die jaar, jy preek moedersdag, so sê, ja, is reg, jy moet net 2 maande voor die tyd vir my sê, dat ek voorbereid kan wees. Amen. Goed. Ons het daarna van gepraat, jy op die plek in jou hart gevoel, wat is my doel op aarde? Ek het van die begin in my lewe al geweet. Is daar mense met wie sal my kan wees, of sal my kan praat vanmorgen, wat sê, ek het van jongs af gevoel, daar is iets speciaals rondom my lewe, iets wat ek moet doen. Ek wil jou hand sien, en ek wil jy met hom hoog opsteek, ek wil nie skaam mee sê. Hier is 'n paar of mense wat vanmorgen sal my kan stem, nou kan ek het vanmorgen iets anders te sê? Almal in hierdie kerk, moes vanmorgen hulle hand opgehaad het, want God het 'n speciale doel en taak, nie net vir om 'n pastoor te word nie. Baie keer dink ons, ooh, halleluja, hy het 'n roeping, hy het 'n heilou gekry, en hy loop met engel vlerkies rond, hy gaan enige dominee of 'n ding wees. Het 'n tannie mos eendag vir my gesê, jy is mos 'n dominee of 'n ding? Sê ek tannie, ek is 'n dominee nie, dan sê ek maar die ding, want, come on, ek geef jou vanmorgen hierdie, woord wat sê, iemand iets mooi, sê, a calling is God's invitation to you to participate in a specific way to bring him glory.
Dis wat 'n roeping is. 'N roeping is nie net vanmôre. En ek gaan jou skrif op skrif op skrif gee vanmôre om te wys dat elke een in hierdie kerk het 'n roeping. Sê vir jou buurman, jy het 'n roeping. Sê vir jou buurvrou, jy het 'n roeping. Elkeen in hierdie kerk het 'n roeping. Ek het altyd vir Marlene gesê, as ek nie 'n pas dominee of 'n ding was nie, sou ek verseker 'n laerskoolonderwyser of 'n dokter gewees het. One of those two. My punte het nie 'n dokter toegelaat nie. Dis waar het gestop het. Amen. Ek het al gekry 'n dokter. Nee, let's leave it there. So as het al gevoel, wat is my doel op aarde? Hoekom is ek hier? Waarmee is God besig in my lewe? Hoekom bestaan ek? Ek is daarvan oortuig vanmôre. Daar is meer in die lewe as om op 'n maandagmôre op te staan en net werk toe te gaan, waarvoor ek in elk geval nie lus is om te gaan nie. There's more to life. Want God het 'n roeping en 'n doel en ek kan hierdie 'n preek reeks maak vanmôre. Want elkeen van ons hierso het God gesê, gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Ek is geroep om iets te kan doen. Ek het 'n doel op aarde as moeder, as ma, as pa. Ek het daar's doele op hierdie aarde. Kom aan, sê gou vir jou buurman, ek wil jy moet dit glo vanmôre. Want iemand is hier vanmôre wat sê, daar is geen doel hoekom ek hier moet wees nie. Sê vir iemand langs jou, laat hulle dit hoor of sy dit hoor. God het 'n plan en 'n doel met jou lewe. Sê dit vir man. Kom aan, hulle moet dit glo. God het 'n plan en 'n doel met hulle lewe. Jeremia 29:11 sê, dat ek weet watter planne ek vir jou het. Kom aan, die woord sê ek weet watter planne ek vir jou het. God het elke een geskape met 'n doel. Selfs vir Satan. Pas. Self Satan was geskape gewees met 'n doel en hy het sy doel gemis. Gaan begrafplaas toe en jy gaan mense kry wat hulle doel gemis het. Daar's iets soos 'n roeping. Ek wil gou vir jou vanmôre gee, Psalm 139:13. Wat eet my niere gevorm, my in die moederskoot geweef. Elke een in hierdie kerk vanmôre het God 'n plan. Toe jy geweef was, ek spreek dit oor jou lewe, jy was nie 'n ongeluk of 'n per toeval of 'n mislukking nie. God het jou geweef, sê die skrif vanmôre. Hy het my niere gevorm, my in die moederskoot geweef. Ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborge toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweef in die dieptes van die aarde. Jy is kunstig geweef en bymekaar gesit. Kom aan kerk, jy is kunstig bymekaar gesit. God het 'n plan en 'n doel met jou. For you formed my innermost parts. You knit me. Soos 'n brei. God het jou persoonlik gevat toe jou ma en jou pa in die geheim was en dink daar intimiteit was. Het God betrokke gewees. That is why intimacy is something special, kerk. Toe daar intimiteit was, het God dit bymekaar gevoeg en jou gebore. Die Bybel, ek love die Engels. Hy sê, knitted me together. Bymekaar geweef. In my mother's womb, I will give thanks and praise to you, for I am fearfully and wonderfully made. Wonderful are the works, and my soul knows it very well. My frame was not hidden from you when I was being formed in secret. And skillfully formed as I embroidered with many colors in the depth of the earth. Elkeen het 'n roeping. God het 'n roeping vir elkeen van ons. There's something special. Jy is geroep vir meer. God het 'n droom oor jou lewe. Al het jy jou droom gemis. My ma het 'n droom oor my gehad. Ek dink my ma het gedink ek gaan 'n chirurg of iets word. Maar ek het dit teleurgestel. Amen. Ek was heavy, heavy, heavy. Maar daar's 'n droom, ons ouers se drome oor ons kinders. Ons het drome oor, ek het drome oor my kinders, nou nog. En so het God drome as 'n vader in die hemel oor sy kinders. En baie van ons het nooit en kom nooit by die plek uit dat ons doel of ons droom bereik nie. Sê pastoor vanmôre, pastoor ma,
ek weet nie wat my doel is nie. Ek weet nie wat my droom is nie. Ek weet nie wat God vir my beplan en bepaal nie. Ek dink persoonlik dat mense is ongelukkig, depressief, het geen joy in die lewe nie, vir een rede. Hulle weet nie waarvoor God hulle wil gebruik nie. Want as jy weet waarvoor God jy wil gebruik, en die roeping wat God oor jou lewe het, your whole life will change. Jou hele lewe, ons het nou gelees, Saul se lewe het radikaal verander, die dag toe hy geroep is. Handelinge 13:2 sê, en terwyl hulle besig was om die Here te dien, en te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder nou Barnabas en Saulus vir my af, vir die werk waarvoor hulle geroep is. Is het net Bybelse karakters wat geroep was vir iets groots? Is het net pastore en dominees wat geroep is vir iets groots? Ek dink vanmôre in spesifiek aan Delaney, voor ek daarna toe gaan. Delaney werkte by Tsepong Hospitaal in Klerksdorp as 'n apteker. Besig met haar internskap daarso. Die dag toe sy instap en julle almal ken, ek vra om verskoning terwyl sy nie is nie. My kind het nie 'n volume knoppie nie. OK, so as hy kliphard in die kerk is of lag, that's just who she is. Ons het haar medies gaan toets toe sy jonger was om te kyk waar sit genuine of sy doof is, maar die dokter sê sy is fine. OK. So ek wil net dit sê. Sy kom raai lag en raai sprankel daar by Tsepong Hospitaal in. En een van die aptekers sê vir haar, jy moet maar lekker lag. Jy moet maar lekker joy hê. Want ek gee jou 6 maande. Dan gaan jy jou lippe teen die klippe wees. Dan jy joy verloor in hierdie plek waar jy is, in hierdie werksplek, en hierdie, sy, hulle het so grap wat hulle sê, o, Tsepong! En die ding is die mekaar daar. En na die dag, terwyl ek met haar in gesprek was, sê sy vir my, Dad, het is 6 maande verby, en ek is op die beste plek in my lewe. Why? Hoekom? Sy sê, because ek is geroep in dit wat ek doen. Ek is geroep vir dit. En soveel joy dat sy gesê, Dad, please pray with me. Want ek wil verder medies gaan swat. Ek wil 'n dokter word. Ek wil 'n dokter word, sê ek. En ek droom het oor haar. Hoekom? Hoekom? Jy sal vervulling kry wanneer jy by jou roeping uitkom, wat God my voor geroep het. As jy in die kerk sit vanmôre sê, ek weet nie wat God se plan vir my lewe is nie, kan ek jou iets sê, start praying about it. Begin oor te bid en te vas en God vra, Here, wat wil U van my hê? Wat is U doel met my? Ek Quintus aanvaar nie dat ek net van maandag tot ek is nie my tuinpastoor nie. I know there's something more wat God mee besig is en selfs met ons gemeente. Want daar is 'n roeping oor jou lewe. Daar's iets wat jy alleen kan doen wat pastoor Quintus nie by kan uitkom nie. Om in die liggaam in te vorm. Moses. Die dag toe Moses by die rivier afgestoot is deur sy ma, het sy ma nie geweet dat daar is 'n groter roeping op daai jong Hebreëse seentjie terwyl hy in die Nyl rivier af en sy ma groet om in 'n skoba en in trane, want sy groet haar seentjie en gehoop dat iets al die drome wat sy oor Moses gehad het, is in die rivier af. Maar min het sy geweet dat die drome wat sy vir hom het, is groter as die drome wat God vir klein Moses gehad het. En Moses kom by 'n brandende bos en Moses se lewe verander. En die Here sê, Moses, ek wil hê jy moet, ek hoor die geroep van my volk. Ek wil hê jy moet die volk by Farao gaan haal en hom terug te bring. En ek dink terwyl Moses in na die paleis rondgeloop het as jong seun, het hy geweet ek hoort nie hier nie. Die Here het iets meer vir my. Dis iets wat jy in jou binneste het en daarvoor om te weet God is besig met 'n groter saak. En ons almal weet wat met Moses gebeur het. Moses het gehakel. Hy het gestutter. Kan die Here iemand gebruik wat hakel? For sure.
Ek dink vanmôre aan Josef. Arme Josef het in die put beland, maar Josef se pa het guns oor sy lewe gehad. Sy pa het hom gelaaf, hy het hom 'n kleed aangetrek en 'n kleed bo sy broers en hy was die dromer. Ek love it vir Josef wat die dromer was, want hierdie ou is 'n dromer. Ek sien dinge nog voordat dit gebeur het. I love dreams. En God praat my in drome en my vrou weet vanmôre, ek droom, ek wil vir 'n prentjie bou en 'n paleis bou en alles bou. In 'n droom, ek is 'n miljonair in my droom, man, ek proe al die kos, ry al die kar, alles wat ek doen, because I'm a dream, en dan ek sien hoe Josef, God het om in drome gepraat het, en hy het roep oor sy lewe gehad, maar luister, Josef het nie dadelijk by sy calling uitgekom nie, daar was 'n pad wat hy moes stap, Josef het in die put beland, sy broers het hom verkoop aan slawedrywers. Hy was nie dadelijk op die plek wat God vir hom gedroom het nie, maar hy het daar gestop. Nee, hy moes 'n pad gestap het. Hy was eers in die put, hy was in die tronk, en eventually het in die paleis opgeëindig, en toe hy in die paleis opgeëindig het, het God hierdie dromer gebruik om dinge weg te sit, en toe sy broers voor hom staan, daar die dag allemaal ken die story, het hy gesê, what the enemy meant for evil, God turned it into good. Die Here het my gebruik, en dis hoekom ek vandag hier is, toe hulle hom verkoop het, en die slawedrywers, het hulle nie geweet dat God groter planne en drome het nie. So ek wil vanmôre vir jou sê, al is jy dalk in die put, al voel jy in die grond, God se planne en drome is groter oor jou lewe as wat iemand ooit kan droom oor jou. Ek dink aan Noag. Imagine, Noag, daar's 'n roeping op jou se lewe. Noag, jy moet vir my 'n ark bou. Het jy gedink hoe kokotiele die mense hom gesien het? Jy is 'n paar chippy shot van 'n happy meal, broer. Jy rooi al jou spane as jy nie water nie. Jy moet 'n ark bou. Daar is die reën nie. Jy is besig om 'n ark te bou. Maar hy het die roeping wat God, he answered the call to God found. Toe God praat, het hy gesê, hier is ek, Here. En die verskil het gekom in sy lewe. As jy die roeping aanvaar, as God vir jou iets gee, maak nie saak wat die kritici daar buitekant gee nie. Maak nie saak wat die mense sê nie. Maak nie saak wat Josef se broer sê nie. As God jou geroep het vir iets spesifieks in 'n taak, that will be the drive. Jy kan dit vir niemand verduidelik nie. Pastor Matthee, ek kan dit vir niemand verduidelik nie. Maar toe ek as jong man geroep is, ek was something inside of me wat gesê het, jy gaan vir my koninkryk werk. En ek het gesê, I will answer the call. Ek onthou, toe Madeleine nog daar in die bed gelê het, saam met my op 'n Sondag middag op my skoomhaal is 'n plot plaas in Kalinin. En ek onthou dit. Ek onthou dit soos gister. Het my vrou gesê, Quintus, af answer te kol. Ek is hier om in die bediening saam met jou te staan. Al moet ons pap saam eet elke aand. Maar God sal ons nie los nie. Af answer te kol. Kan ek vanmôre sê, daar was, I am blessed beyond measure. Why? Because I've answered the call. Ek wil vanmôre sê, daar is soveel keer wat God oproep maak na jou toe. Soveel keer wat God vir jou sê, is jy bereid om te gaan? Is jy bereid om te doen? Hoeveel keer het die Here al met ons gepraat? Maar ons sê net, I'll call you back later. Ek sê jou later terugbel. Ek kan nie nou nie. Noag, dink jy oor. Daai ark wat hy moes gebou het, 140 meter lank, 23 meter wyd, 114 meter hoog, 15.000 ton kapasiteit wat hy moes gedra het. Dit het om amper 70 jaar, as jy die wiskunde doen rondom dit, moes het om 70 jaar gevat het om daai ark te bou. En kan jy dink hoe die mense hom moes gespot het, en met hom gepraat het, sê jy is mal, jy is de mekaar man, daar is nie sulke dinge wat kom nie. But he answered the call to God vir Noag bel, with all due respect. To sê, Here, hier is ek, wat wil u hê, moet ek vir u doen? Ek wil gou terug, ek het iemand gemis, ek het my slides in mekaar, Josua het so achter Moses aangestap, achter Moses, constantly was hy by Moses, toe Moses opgegaan het op die berg Sinai, het hy so halfpad gegaan,
Hy was die 2IC van Moses, gesien wat Moses doen, agter Moses aangestap, man. En die dag toe Moses dood is, toe sê die Here vir Joshua, my knig, Moses is dood. Jy moet die volk vat. Jy moet sterk wees, Joshua. Baie sterk, het ek jou nie beveel om sterk te wees nie. To answer the call is om sterk te wees in 'n tyd waarin ons bly.